Jaco Bezuidenhout, old boy, 'n diehard old boy wil ek sê, want Jaco, jy het diep spore hier getrap. Ek wil hê jy moet vir ons mense vertel daar buite, ons kykers, wie is Jaco Bezuidenhout? Okay, ek is Jaco Bezuidenhout. Ek is oorspronklik born and bred hier, Garsfontein, laerskool, hoërskool. En was bevoorreg om, ja, my droom uit te gaan leef, professioneel te gaan speel na skool. En is baie te danke aan die afrigting en alles wat die skool ook vir my te doen het en my as mens ook geleer het, ja. Jaco hou van hom baie beskeie, so ek sal maar die pedigree uitgee. Jaco, jy was die kaptein van 2015 se span hier by die Bere wat die eerste Beeld-trofee gewen het. Yes, ja. Daai was die Ambrose papiermanne en daai lekker Magic span. En jy is daarna Amerika toe, jy daar gaan speel. Jy's terug by Garsfontein. 'n True blood Garsie. En jy is by die afrigting betrokke, as ek reg is. Yes, ja, ek was die laaste 3 jaar nou daar in die MLR gewees, professioneel gaan speel daar in Amerika. Voor dit by Tikkies en by die Bulle gewees. En ja, nou het ek teruggekom en is bevoorreg om die onder 14 spannetjie bietjie te help. Saam Andries Boeboes Coetzee. So ja, nee, dis 'n regtig 'n goeie groepie. So hulle doen baie goed, ja. 'n Baie goeie onder 14 groepie. Julle dreig gaan pak slag gee. Julle Ja, ja. is dis 'n lekker groep daai. Sê 'n bietjie vir my, julle old boys. En ek wil 'n bietjie op dit stil staan. Watse, ek wil amper sê, beweging is hier onder die old boys om die ouetjies te kom ondersteun, om die rugby te kom ondersteun. Eintlik alles, old boys and girls, ek moet dit eintlik sê, om sport te kom ondersteun by Garsfontein. Nee, dis definitief 'n groot ding, want ek dink tog omdat Garsfontein so 'n redelike jong skool is, is almal maar trots op die skool. So ek onthou 'n paar jaar terug, toe was ons ook hier in die Beeldfinaal en daar's 'n hele afdeling gewees net vir die old boys wat 'n paviljoentjie, hulle spesifiek die paviljoentjie daar gesit net vir ons. En dis eintlik special, want dan bring jy weer kameraadskap van jou jare terug en dan is dit amper net ekstra soos gevoelens vir die spelers ook, want jy bring weer 'n bietjie iets ekstra, ekstra vibe vir hulle, ekstra support, ondersteuning. So ja, dis definitief 'n goeie ding en ek dink regtig as old boys is dis belangrik om jou skool te ondersteun. Want dis tog waarvoor hulle, want ons het gespeel vir die trui en hulle speel obviously ook vir die trui. So dan natuurlik, as hulle weet dis nog steeds vir jou belangrik, op die ou ende gaan hulle nog harder wil werk, want hulle weet hulle wil die trui in 'n goeie plek hou. Ja, dis mooi om dit te hoor. Ek kyk, ons was so 'n paar weke terug daar in die Parel. En ek en Johnny is en Ansonet is van absolute mening dat hoekom dit nie in Pretoria kan gebeur nie. Hier's net soveel roemryke skole met baie tradisie, met ongelooflike old boys en girls. Ek kan nie verstaan hoekom ons nie 30 000 mense, hoekom ons nie Loftus kan huur vir so 'n derby nie. Dink jy dis moontlik in 'n toekoms? Ja, ek dink definitief so. Obviously natuurlik is dit dis maar moeilik met almal wat hulle eie lewens en goedjies het, maar ek dink nog steeds as die skool dit begin dryf en die old boys actually bymekaar kom, dink ek definitief dit kan byvoorbeeld 'n derby wees soos die Parel derby. Dit kan definitief gebeur nog in die toekoms, maar dit gaan vir ons iets moet beteken en dit gaan regtig kan groot wees, dink ek, ja. Jaco, ek wens jou alle sterkte toe. Kom ek hoop jy is die man. Ek sê dit nou maar namens Garsfontein. Kom ons hoop jy is die man en daar's 'n paar manne wat dalk saam met jou hierdie old boy ding kan dryf. Ons staan by Blindside om mense te inspireer en regtig excited te kry oor skole rugby. En ons wil hierdie gemeenskap groei. So kom ons hoop julle groei hierdie Garsie gemeenskap met julle old boys. En kom ons hoop daai ouens koop almal in dit wat ons graag wil sien moet gebeur by skole. Daai absolute passie vir die values wat rugby veronderstel is om vir ons te bring. Daai respek en samehorigheid. So baie sterkte met daai onder 14 span. Baie dankie. En mag jy net van krag tot krag gaan en mag God jou pad vir jou baie baie mooi uitlê. Dis reg. Baie baie dankie. Ek waardeer. Dankie.